Goeiedag almal. Ek is Manny van Bloemfontein. Dis vandag Vrydag, die 14de Julie 2023. Ons doen die nuus in kollig en ons behandel verskeie koerante. Die voorblad van die beeld. Tronkstraf. Moet Zuma nou weer sit of nie? 94 MED liter per jaar 1.1 miljard rand se water gaan verlore. Pype bars. Word Jan Alleman se probleem. Vragmotors, video, lei tot 2 se arrestasie. Die voorblad van die burger. Mafe, al swetende, voor hof gebring. Ek het die parlement afgebrand, sê beskuldigde. Hollywood akteurs wil staak, wat uitreiking van TV-reekse en flieks lank kan vertraag. 17,6% verhoging is nodig, want Eskom vra meer, so sê die metro. Voorblad van die Volksblad, Vrystaatfees, Hannes, versot op Ancien, sy jongste boek. Bokkie, kan nie 'n oomblik afskakel. Bokke en Cheetahs, bring hulde aan Franstein. Goudstaaf losprys, ontvoeders van vrou wel nou vervolg. Beweerde korrupsie in drankowerheid, geld verhaas, proses. 7 dranklisensies glo reeds opgeskort. Moet oud-president Jacob Zuma terug tronk toe of nie? Die debat heers nadat die konstitusionele hof die departement van korrektiewe dienste se aansoek om verlof tot appel teen 'n appelhof uitspraak oor Zuma se mediese parool van die hand gewys het. Leidens 'n bevel gister van die konstitusionele hof is die aansoek van die nasionale kommissaris van korrektiewe dienste oorweeg, maar het 'n appel geen redelike vooruitsigte op sukses nie. Zuma was 'n toetrede party in die aansoek. Die appelhof het in November verlede jaar bevind dat Zuma se mediese parool ongrondwetlik was. Die hof het beslis dat Zuma nie sy vonnis by die escort gevangenis in KwaZulu-Natal uitgedien het nie en dat hy die res van sy 15 maande tronkstraf moet gaan uitdien. Die hof wou nou wel nie betrokke raak by hoeveel tyd Zuma nog agter tralies moet deurbring nie en lydens die uitspraak van die appelhof moet dit deur die kommissaris van korrektiewe dienste oorweeg word. Die vrot is glo baie groot in die Vrystaatse owerheid vir dobbel, drank en toerisme waar verskeie dranklisensies reeds ingetrek moes word omdat dit glo op 'n onwettige en korrupte wyse uitgereik is. Beweringe word gemaak dat van die kliënte tot R30,000 moes betaal om 'n lisensie te bekom of kleiner bedrag om vir 'n lisensie aansoek te bespoedig. Dit is volgens geraakte potensiële lisensiehouers wat met verskeie koerante gepraat het, maar vra om anoniem te bly omdat hulle vrees dat hulle aansoeke verwerp sal word. 'N man teen wie saak van ontvoering aanvanklik teruggetrek is, moet nou skadevergoeding aan sy slagoffer betaal. Shamain Botha, wat 46 jaar oud is, is op 7 November 2018 vroegoggend by haar werkplek in Welkom ingewag en ontvoer. Haar ontvoerders het geëis dat haar man Johnny 2 goudstawe as 'n losprys moet oorhandig. Johnny was die bestuurder van Harmony Gold se goudontleg by Welkom. Die 1 goudstaaf is met toestemming van Harmony Gold aan die ontvoerders oorhandig en Botha is dieselfde aand vrygelaat. Die polisie en private sekuriteitsmaatskappye het 10 mans in verband met die ontvoering in hegtenis geneem en net die helfte van die goudstaaf is teruggevind. Die konstitusionele hof het in 'nparige uitspraak die skorsing van advokaat Busisiwe Mkoibane as openbare beskermer deur president Cyril Ramaphosa gehandhaaf en Mkoibane se aansoek van die hand gewys om 'n stokkie te steek voor die artikel 194 ondersoek wat tot haar verwydering uit haar amp kan lei. Die uitspraak het gister deur adjunk hoofregter Mandisa Maya gelewer is bevind dat Ramaphosa het nie irrasioneel of oorhaastig opgetree of homself aan 'n belangebotsing blootgestel nie. Die Mangaung Metro se raadslede het woensdag op 'n raadvergadering gesimpatiseer met die familie van die 3 vermoorde slagoffers van Wilgehof, naamlik Bets Kreer, eienaar van die Byenies Dagsorgsentrum, haar dogter Janine Tron en die skoonseun Christo Tron. Die 3 se vasgebinde lyke is presies 2 weke gelede in 'n kamer van die Byenies Dagsorgsentrum in Van Heerdenstraat in Wilgehof, Bloemfontein gekry. Niemand is nog in verband met hierdie moorde in hegtenis geneem nie. 'N Konstabel van die polisie se hondeeenheid in Welkom
Kobus van Wyk het op sy rusdag 5 mense in Ventersburg in hegtenis geneem in verband met die diefstal van items uit 'n vragmotor. Die lid het woensdag 'n wenk gekry dat iemand in die Mahabane Township in besit is van 'n skootrekenaar wat uit 'n vragmotor gesteel is, soos hy sergeant Matlamola Karelli, die polisiewoordvoerder. Hy sê die polisielid het ander lede gevra om te help om ondersoeking te stel. Karelli sê 42-jarige verdagte is in hegtenis geneem en daar is op gesteelde skootrekenaar beslag gelê. Die man wat na bewering in Januarie verlede jaar die parlement afgebrand het, het gisteroggend al skreeuwend van die aanhoudingsselle na die hofsaal in die Hooggeregshof van Kaapstad gekom. Ek het die parlement afgebrand, ek het dit gedoen sodat die parlement na Bloemfontein of Pretoria kon skuif. Eskom het tot dusver in Julie maand gemiddeld 100 miljoen rand se diesel per dag verbrand om die ligte te probeer aanhou. Vir Junie het Eskom in 30 dae altesaam 1.495 miljard rand se diesel verbrand, het Eskom in 'n antwoord op Netwerk 24 se vraag gesê, dit kom neer op 'n gemiddeld van 55 miljoen rand per dag. Die Suid-Afrikaanse skole afspan het gister in Boland Stadion in Wellington 'n begeesterde vertoning gelewer, maar kon nie die SA skole span tot oorgawe dwing nie. Die SA skole span in hulle groentruie het die naasbestes wat in wit gespeel het met 36 teenoor 26 getroef in 'n drieëfees waarvan 9 keer agter die doellyn gedraai is. Baie geluk aan die wenspan. Die junior bokke verwag 'n taai kragmeting met Engeland in vandag se uitspeelwedstryd om die derde plek op die onder 20 wêreldtoernooi in die Athlone Stadion in Kaapstad. Met twee gekweste spanne wat vir trots en 'n bronsmedalje kan speel, kan die voorwedstryd vir die eindstryd tussen Frankryk en Ierland opwindend raak. Suid-Afrika het heelwat verander aan die span wat in die halfeindronde teen Ierland vasgeval het, met alles wat daarop dui dat hy die bal lig wil gee en gevaarmanne soos Damien Marcus binne senter en sy giftige vleuels Lorenzo Julius en Kieran Norkie wil inspan. Ander bepalings op vandag se rugby kaart is in die Athlone Stadion die eindstryd Frankryk teen Ierland om 1900 uur, die vyfde plek is Wallis teen Australië om 1400 uur en die Dani Cruyff Stadion vir die sewende plek is Nieu-Seeland teen Georgië om 1700 uur en in die negende plek Argentinië teen Fiji om 14:30. Dit vir die elfde plek sal uitgespeel word teen Italië en Japan om 12 uur vandag. 'N ongelooflike persoon en selfs 'n beter rugbyspeler, so verwys die Springbokhaker Marco Marx na Frans Steyn wat vroeër die week sy uittrede uit rugby aangekondig het. Steyn, wat nou 36 jaar oud is, het 76 toetse vir Suid-Afrika gespeel en tree met goue medaljes van die wêreldbeker toernooie 2007 en 2019 uit. Daarbenewens het hy ook twee keer in reekse met die Brits en Ierse leeu's afgereken. Hy het 'n ongelooflike loopbaan gehad en sy prestasies spreek van self. Ek kan nie verantwoord oor hoe ongelooflik sy loopbaan was nie, sê Marx. Faf de Klerk, Springbok skrumskakel, sê dit was baie lekker om tyd met Steyn deur te bring. Frans gee baie om vir die span en vir die bokke. Een oomblik vlak voor die All Blacks se pale en die volgende oomblik agter jou eie pale. Die Springbok skrumskakel, Faf de Klerk, kan uit ervaring vertel hoe sake in 'n oogwink teen die Kiwis se kind kan verander met daardie waarskuwing voor môre se rugby kampioenskapstoets in Auckland aan sy spanmaat gerig. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkiel vir jou. Is welkom om vir Dion of Susan te skakel by 082-390-3339. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig en ook reël vir die spoedige versending van sodanige dokumente na jou woning of na jou werksplek. Ons weerberig vir die streek, Pretoria 4:16, Johannesburg 2:14, Vereniging 0:16, Kroonstad 3:17, Bethlehem -1:15, Harrismith 0:15, Vicksburg -1:16, Bloemfontein 0:19, Welkom 2:18, Kimberley -1:20, Bosmansburg 1:19, Appington 5:21, Prieska 5:19, De Aar 4:18, Victoria Wes 4:15, Koelsberg 3:16, Palawal Noord 2:16, Bakli Oos 5:17, Bombela 9:17, Messina 9:20, Springbok 14:21, Calvinia 6:20, Sutherland
-73, Kaapstad 14-23, George 7-22, Beaufort West 6-23, Oudtshoorn 2-23, Krarok 22, Graafreinet 4-21, Oos-London 10-21, Durban 12-22, Ladysmith 21 grade Celsius. Ons sake nuus vir die dag. Die rand verhandel teen R17.94 teenoor die Amerikaanse dollar. 'N Pond kos R23.52. 'N Euro kos R20.10. Die prys van goud is $1,958 per fyn ons. Die prys van Brent ruolie het weer eens gestyg en kos nou $80.40 per vat. Dis al vir vandag. Onthou om te like. Deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N Aangename naweek vir julle.